Hemelse Vader, baie baie dankie vir 'n prachtige dag. Dankie dat ons nou op hierdie oomblik by mekaar kan wees om saam die feest van liefde te vier. Om te weet, Here, dat U die bron van alle liefde is. En dat U so vir Reino en Minion vir mekaar voorbereid vir hierdie dag. Dankie dat dit 'n droom is van baie jare wat nou uiteindelik in vervulling gaan. Het hulle mekaar ontmoet het en in mekaar se oë die ander een gesien het saam met wie hulle die lewenspad wil stap. En dankie dat ons dit dan vandag saam kan vier. Ek kan vra dat hierdie geleentheid wat so vinnig verbygaan, se resultaat altyd geseën sal wees. For the rest of my life with all that I have I do. En dan bid ons, Here, dat elkeen wat hier teenwoordig is, het baie spesiaal vandag sal onthou. Maar besonder vir Reino en Minion, dat hierdie dag, hulle dag sal wees. Een dag wat hulle sal onthou. En een dag waaroor hulle sal vreugde feest hou, elke jaar. Dankie dat ons kan vra in Jesus' naam. Every breath you take. And I will
When the sky is falling, I promise you I'm all in. No turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you.